Ter die organisasie Children of Fire in Johannesburg. Maar eers, net verlede week is duisende Suid-Afrikaners weer eens gruwelik deur die departement van arbeid se vergoedingsfonds in die steek gelaat. Die fonds het hulle pensioene 'n dag te laat betaal sonder om hulle vooraf in kennis te stel. Lakse optredes soos die het die vakbond Solidariteit, Legal Wise, verskeie konsultante, die Demokratiese Alliansie en ook dokters, die openbare beskermer laat vra om weer die fonds te laat ondersoek. Die openbare beskermer se jongste verslag oor die instelling wat siek en beseerde Suid-Afrikaanse werknemers moet vergoed, moet nou bekend gemaak word. 7 jaar gelede het die Fokusspan van Karen Dorwiel en Byron Taylor nie gedink dit sou nodig wees om weer die kantore van die vergoedingsfonds in Pretoria te besoek nie. In deel 1 van hulle spesiale verslag berig hulle oor die skriwende behandeling van 3 Suid-Afrikaners aan hand van die fonds. Pateties. Uiters pateties. Ek voel bitter hoor. Ek voel regtig in my hart bitter, onbarmhartig. Daar's geen deernis met 'n beseerde werknemer nie. In 2006 het Suid-Afrikaners so oor die vergoedingsfonds gekla en dit in 'n program op Fokus. In dieselfde program het die destydse vergoedingskommissaris Finias Motiebe verskeie ondernemings gegee oor hoe die vergoedingsfonds opgeknap sou word. Dit is nou 7 jaar later en steeds klink dit asof Suid-Afrikaners probleme het met die vergoedingsfonds. Ek sal, wat ek eerder verkies, is om eerder elke dag in my kamer te sit die deur toe te trek en nie mense te sien om wat ook aan. In die 7 jaar wat verstryk het sedert Fokus se eerste program oor die vergoedingsfonds, is Quentin Olivier steeds nie behoorlik vergoed nie. Quentin kon destyds nog met redelike gemak loop, nadat hy in 1998 as werknemer van Transnet sy een been aan diens verloor het. Sy linkervoet is ernstig beseer. Quentin was in 2006 al bitter oor die pensioentjie wat die vergoedingsfonds aan hom toegestaan het. Nou kom die ongevalle kommissaris met 'n 45% ongeskiktheid, waar Hollard Versekering en Old Mutual my 100% ongeskik verklaar het tot Transnet ook. Quentin sit nou meesal in 'n rolstoel wat hy by sy verloofde leen, omdat die vergoedingsfonds nie een verskaf nie. Die fonds betaal steeds nie die duur tekkies wat Quentin moet dra, net om gemakkeliker te loop. Sy linkerknie gee probleme, omdat die been soveel gewig moet dra. Van die tone aan die beseerde voet groei opwaarts. Quentin se gewrig te gee las, omdat hy so swaar leun op die krikke. Die toestand van sy geamputeerde been wek egter die meeste kommer. Die probleem is, as ek nou wel met die prothese loop, en dis wat hy, dan begin hy bloed en goed uit haar. Ja. Met groot moeite en op versoek van die vergoedingsfonds het Quentin se verloofde Jolandi om na Kaapstad gebring vir 'n doktersondersoek. Die dokter wat deur die fonds aangewys is, se boodskap aan die fonds was duidelik. En hy het groot op die leer onmiddellik met 'n rooi koutjie geskryf. Her open saak onmiddellik, want hy was nie tevrede met Quentin se toestand nie. Dis 2 jaar terug. Ons het sedertdien nog enigsins terugvoering gekry van die vergoedingskommissaris nie. Quentin se eis is een van sowat 820 aktiewe eise by die regsafdeling van die vakbond Solidariteit. Hanlie van Vuren het probeer uitvind hoekom Quentin se saak nie weer heropen is nie. Ek het 'n brief ook ontvang van die vergoedingskommissaris wat geskryf is deur 'n persoon wat afgetree het kort daarna. En dit kom vir my voor asof iemand anders nie hierdie leer weer oorgeneem het en daarop gewerk het nie. Quentin en Solidariteit is in besit van 'n brief waarin die fonds onderneem om Quentin na 'n psigiater te verwys vir hulp met sy posttraumatiese stresversteuring. Daardie brief is gedateer Mei maand verlede jaar. Dit is nog steeds nie gereël nie. Op Bredasdorp drink Andrei Swanepoel medisyne vir verskeie siektetoestande.
In 2002 is posttraumatiese stresversteuring by die oud polisieman gediagnoseer. Die vergoedingskommissaris het sy eis egter afgekeur. Andrei en sy vrou Petra het suksesvol beswaar aangeteken. Die vergoedingsfonds het toe aan Andrei 'n aanbod gemaak. Dit het al omtrent 11 jaar gevat om het goed te keur, maar binne 3 dae of 4 dae na hulle dit goed gekeur het, toe weet hulle gauw om nou dit weer af te keur. Hulle hersien nou hierdie eis. Die wet maak voorsiening dat die kommissaris eise kan hersien, maar dit is baie bepaalde omstandighede. Omstandighede wat nie een op Andrei se eis van toepassing is nie. Solidariteit het verlede jaar beswaar aangeteken teen die hersiening van die aanbod aan Andrei. Dis bykans 'n jaar later en daar is nog geen woord, geen taal of tyding oor wat hulle nou gaan doen nie. Bertus en Baka verwy hier huis buite Swellendam. Hulle kan niks anders bekostig nie. Ja. Die tuberkulose en asma wat hy in diens van 'n myngroep in Guinea opgedoen het, het sy longfunksie tot 30% laat kwyn. Die vergoedingsfonds het egter bevind dat Bertus geen blywende ongeskiktheid het nie. Solidariteit het namens Bertus suksesvol beswaar aangeteken. Die fonds het egter sy uitbetaling terugwerkend net bereken tot die datum van sy skikking met Bertus. Dit moet wees tot by die datum waar daardie blywende arbeidsongeskiktheid vasstaan in die reg. En dit was definitief baie jare gelede. En terwyl Handley en die verwys op redes vir die verkeerde berekening gewag het, het die vergoedingsfonds skielik opgehou om Bertus se pensioen te betaal. Dit was baie dae se werk en baie insaan en insette. Daar by die hof deur Handley wat hom toe op die ou end vir ons dat hulle dit weer hervat het die pensioen. Tans moet daar nou nog steeds eintlik aan meneer Verwy vergoeding betaal word vir tydelike arbeidsongeskiktheid. Ek het die TV oorleef, maar ek het nog nie die vergoedingskommissaris oorleef nie. Net hierna die trane en verarming wat baie Suid-Afrikaners beleef aan hand van die vergoedingsfonds, bly ingeskakel.